Die woord sê, kom na my toe, almal wat vermoeid en belas is, en ek sal julle rus gee. Neem my juk op julle en leer van my, want ek is sagmoedig en nederig van hart, en julle sal rus vind vir julle siele, want my juk is sag en my las is lig. My liewe broer en suster, hier is 'n hele paar kerke, 'n hele paar geestelike leiers wat die Here kan dank, dat ons hom nie op die proef mag stel nie, want ons sal hulle dwaasheid, hulle valsheid tot op die been oopgevlek het, maar die waarheid sal uitkom, al roep die klippe dit uit. Ek soek nie jou kerk nie, ek soek nie jou lidmate en ek soek ook nie jou geld nie, ek soek jou aandag. In my 8 jaar van bediening, was ek by verskillende kerke en leraars betrokke. Vra vir enige een van hulle of ek geld gevat of aanvaar het by hulle. Vra vir hulle of ek gepreek het. Vra vir hulle of ek enige van hulle lidmate beïnvloed het. So waar vir haar God in die hemel is, my hande is skoon. Ek skuld niemand niks nie. My hart was nog altyd opreg. My bedoelings was goed gewees. As die Heilige Gees jou stuur, is die finansies klaar in plek. Jou kos, jou blyplek, jou brandstof, jou tolhekke, alles is in plek. God maak nie foute nie. Hy doen ook nie 'n opdrag halfpad nie. Kyk maar na die bou van die tabernakel. God is in presies in alles wat hy doen. Tyd om te luister. Tyd om die Bybel weer nader te trek. Tyd om te bekeer. Tyd om terug te draai na die Here toe. As ek na jou toe kom, wil ek nie sien met watter kar jy ry nie. Ek wil nie sien in watter huis jy bly of hoeveel geld of meubels jy het nie. Ek wil sien wat doen jy vir die Here. Ek wil sien wat doen jy vir jou ouers en jou skoonouers. Ek wil sien wat doen jy vir jou kerk, vir jou medebroers en susters in die Here Jesus Christus. Ek wil jou war room sien, jou plek van gebed, daar waar jy Bybelstudies doen. Ek wil sien hoe jy praat, hoe jy ander mense behandel. Ek wil sien of jy God se woord onvoorwaardelik gehoorsaam, sonder enige beperkings of vereistes. Ek wil sien of jy jou regering respekteer, al het jy hulle nie vir hulle gestem nie. Dit is wie ek is. Dit is waarvoor ek kyk. Baie geestelike leiers is beroep en het hulle eie kerke, kry groot salarisse en bonusse, word daagliks ondersteun deur duisende gemeentelede ensovoorts. Vir elkeen van hulle het ek die wêreldse respek. Hoor julle wat ek vandag sê? Ek praat hard, ek is op die man af, maar ek het vir hulle die wêreldse respek. God het my bemagtig om my bedieningswerk op Facebook, Telegram, WhatsApp en YouTube te doen. Soos Jesus, Petrus, Paulus en Johannes en Jakobus, is ek deel van die buiteperde in die lewe. Die wêreld van my hart, want ek is nie meer deel van die wêreld nie. My werk is om te praat of mense luister of nie. Alles wat uit my mond uitkom, moet ek met die woord van God kan staaf en bevestig. Die Here word verheerlik en dit is al wat saak maak. Sonder kwalifikasies of wêreldse papiere kan ek in elk geval nie doop, trou, preek of begrawe nie. Maar soos hoe Angus Bachan altyd sê, we went to the school of life, die skool van die lewe, en dit is absoluut die waarheid. Oortuig, teregwysing en vermaning gee God vir my die volgende drie skrifte om met julle almal te deel. 2 Timoteus 2 vers 24 tot 26. 'N dienaar van die Here moenie risie maak nie. Inteendeel, hy moet vriendelik wees teenoor almal, bekwaam om ander te leer en iemand wat onreg kan dra. Met vriendelikheid moet hy die teenstanders teregwys. Dit kan wees dat God hulle bekeer en hulle tot kennis van die waarheid bring. Dan sal hulle weer tot nugtere insig kom en vry raak uit die vangstruk van die duiwel waarmee hy hulle gevange gehou het om sy wil te gehoorsaam. Betekenis uitleg van daai skrif: wees 'n voorbeeld vir ander, wees vriendelik en moenie risie maak nie. Wys jou teenstanders met vriendelikheid tereg met die oog gefestig op hulle bekering. Alles is God se wil. 2 Timoteus 3 vers 16 en 17. Die hele skrif is deur God geïnspireer en het groot waarde om die waarheid te onderrig, dwaling te bestry, verkeerdhede reg te stel en 'n regte lewenswyse te kweek, sodat die man wat in diens van God staan volkome voorberei en toegerus sal wees vir elke goeie werk. Betekenis uitleg, vervolging sal daar wees. Die Bybel is deur die Heilige Gees geïnspireer. 2 Timoteus 4, 1 tot 5. Ek beveel jou voor God en voor Christus Jesus, wat die lewendes en die dooies sal oordeel. Ek beveel jou met die oog op sy koms en sy koningskap.
Verkondig die woord. Hou daarmee vol, tydig en ontydig. Weerlê, bestraf, bemoedig, deur met alle geduld onderrig te gee. Want daar sal 'n tyd kom, wanneer die mense die gesonde leer nie meer sal verdra nie. Hulle sal hulle eie begeertes volg en hulle leermeesters by mekaar maak, wat net sal sê wat hulle graag wil hoor. Hulle sal die waarheid nie wil hoor nie en hulle tot verdigsels wend. Maar bly jy in alle omstandighede nugter, verdra leiding, doen jou werk as verkondiger van die evangelie, voer al die pligte van jou bediening uit. Betekenis uitleg. Dit is die toestemming om ferm op te tree. Weerlê, bestraf, bemoedig deur met alle geduld onderrig te gee. Moenie van die waarheid wegdraai nie. Beproewing sal daar wees, maar bly jy en wees jy gehoorsaam. Hier is nog 'n vermaning en 'n waarskuwing voor ek hierdie leerstelling afsluit. Luister baie mooi. Pas op vir die opgekrewe boeke. Hoor jy? Pas op vir die opgekrewe boeke. Nie alles wat daarin geskrywe staan is waar en geloofwaardig nie. Moenie alles glo wat jy daar binne kan lees of wat daar binne staan nie. Jesus se eerste wonderwerk was toe hy water in wyn verander het. Dit kan jy lees in Johannes 2 vers 11. Ek het dit ook so met die Heilige Gees gestaaf en bevestig. Bly by die oorspronklike woord en riglyne van die Hebreëse en die Griekse vertalings. Dit is die egte suiwer woord van God. Moenie van die Bybel afdwaal nie. Na Jesus die Heilige Gees ontvang het, het God hom bemagtig om wonderwerke te doen. Daar's 'n doel en 'n rede hoekom God dit so laat gebeur het. My liewe